Dis vir my 'n groot voorreg om vanmôre die woord van die Here weer te bedien. Is altyd so lekker om saam te kuier. Ek's baie excited. Baie opgewonde oor die woord. Ons het gister 'n bietjie troue gehou daar in Robertson. Dit was heerlik daar tussen die berge en dit is net sterretjies en ag, dis baie mooi. Ons het vreeslik lekker geëet, so lekker geëet. Die baadjiekie wil nie vanmôre toe nie. Op 'n stadium met ons nou daar by die hors d'oeuvres, julle ken hulle mos, hamburgers, tacos en bolletjies en ek weet nie wat alles, bunny chows geëet. En dit was alsnog voor die voorgereg. En terwyl ek daar by die troue is, sit ek en dink aan ons wonderlike Fini. Fini maak dit so. Sy verjaar vandag. Ons was een keer by 'n troue saam met Fini. En jy wil haar saamvat na troue toe. As daai waiters verbykom met daai bordjie en jy moet nou enetjie vat, sê sy vir daai tannie, nee, give me the plate, thank you. En toe sit ons daar by Fini se tafel. Fini, mag die Here jou baie ryklik seën. Wie verjaar nog vandag? Ek mis dit so gereeld Sondag. Dan nog? My kosbare vriend Dominee Johannes kuier hier en hy het net verlede week verjaar. 86. Kom ons sê net ook vir hom baie geluk. Dominee Johannes, so dankbaar dat u saam met ons kuier, mag die Here u ook baie ryklik seën. Nou, kom ons kom by die woord uit. Ek's baie opgewonde daaroor. Ek het nou vir jou gesê, ek wil vanoggend vir jou so 'n bietjie ietsie wat my hart aangegryp het, deel uit Paulus se tweede sendingreis en ek gaan 'n paar verse lees uit Handelinge 16. So Paulus het op verskillende sendingreise gegaan. Ons gaan kyk na wat het gebeur in die tweede ene en ons lees uit die 16de hoofstuk, vers 16 tot 18. Sê terwyl ons, dis nou Paulus en Silas, eendag na die bidplek toe op pad was, het ons 'n slavin teëgekom in wie daar 'n waarsêersgees was. En deur waarsêery het sy vir haar eienaars baie geld verdien. Sy het agter Paulus en ons aangeloop en aanhoudend geskreeu, hierdie mense is blaai om. Hierdie mense is dienaars van God die Allerhoogste, hulle vertel vir julle hoe julle gered moet word. Dit is hierdie slavin met die waarsêersgees, so sy loop agter Paulus, hulle wat die woord verkondig en sy sê, hierdie mense is dienaars van die Allerhoogste, hulle vertel vir julle hoe julle gered moet word. En sy het dit baie dae na mekaar gedoen, totdat Paulus dit nie langer kon hou nie. In my Afrikaans, totdat hy nou hoogs geïrriteerd was. En hy het omgedraai, en lees mooi, en hy het vir die Gees gesê, ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, gaan uit haar uit, en die Gees het op dieselfde oomblik uit haar uitgegaan. Nou hierna was daar nou baie drama, want as gevolg van die Gees wat Paulus toe nou uitgedryf het, is hulle in die tronk gegooi, en onthou julle die storie van die aardskudding, en die deure het oopgegaan, wat daar met Paulus en Silas in die tronk gebeur het, maar ons het nou al baie daaroor gepraat, en baie daaroor gepreek, maar dis nou nie hierdie keer wat my aandag getrek het nie. Wat my aandag getrek het, was die stukkie in vers 18, wat sê, sy het nou al daai goeders van die Allerhoogste is, sy het dit baie gedoen, daarna mekaar gedoen. En waar is ek nou? Ja, dis die 18de vers. Sorry, ek moet 'n bietjie fokus. Die 18de vers. Sy het dit baie daarna mekaar gedoen, totdat Paulus dit nie meer langer kon hou nie. Was jy dalk al daar in jou lewe, op so 'n plek, wat jy gevoel het, vir een of ander rede, een of ander situasie, dat jy voel jy kan dit nou nie meer langer hou nie. Jy het nou genoeg gehad. Tot hier toe en nie verder nie. En dan is die situasie waarin jy jouself bevind, vir jou bietjie onuithoudbaar. Ek het nou gedink as ek vir die tieners, hulle is nou almal uit, maar as ek vir hulle daai woord moes sê, sou hulle sê, is daar regtig so woord? Maar ja, daar is. Was jy al daar, dat dit vir jou gevoel het, jou situasie is onuithoudbaar. Ok, nou wil ek gou vir iets vertel. Ek het iets daarvan ervaar, verlede week, in die Tygerberg Hospitaal. Ek moes my pa vat, hy is ook
86, hulle verjaar amper saam. En hy het nou klomp kankers in sy gesig wat uitgesny moet word, en die dokters nou vir ons vertel, en op die stembande hier in die kliere, is 'n 5 ure operasie, is groot, en ek vat my pa in, met die rolstoel wat iemand vir my geleen het, dankie en in die stel, en ek is daar in op die 5de vloer, en daai dametjie sê vir my, en ek weet nie of jy nou al in Tygerberg Hospitaal was nie, sy sê vir my, go down to the ground floor and get his file. Dis soos, gaan soek daar in 'n hooimiet vir 'n speld of iets. En hoe meer ek verduidelik, sê net vir my, gee vir my 'n idee waar, net 'n clue. En ek af na die ground floor en ek kry geen leer nie. Ek kry geen mense, ek kry mense wat my taal praat, maar wat nie eens verstaan wat ek bedoel nie. Ek het by 'n situasie gekom wat dit bietjie onuithoudbaar is. Ek het by 'n plek gekom wat ek voel ek kan nie meer nie, want dis so vreemd, dis so ongemaklik, ek's geïrriteerd, ek is frustreerd, en ek moet baie ordentlik wees, want ek is hier om my pa nou vandag te help. Gelukkig sien hy niks van my frustrasie in die huis daarbo. Nou kom ek terug, na lang gesukkel, ek het 'n leer gekry, met my pa se naam op, en alles wat gaan gebeur, ek het by die mense uitgekom, ek het gevoel ek kan nie meer nie, en ek stap in op die 5de vloer, en toe ek by my pa kom, sit hy met net so breë glimlag. En hy is so happy. Ek is hier, kyk Hugo, hulle is so goed vir my. Hulle het vir my nie die bed gegee by die venster, wat jy Tafelberg kan sien nie. Ek's baie bly, want as ek hier in die gang is, dan kom hulle heel eerste by my uit. Hugo, hierdie mense is so uiters professioneel. Die manier hoe hulle my behandel, kyk hoe lyk hierdie vloere. Ek dink, ja, kyk hoe lyk hierdie vloere. Hy sê, kyk hoe lyk hierdie vloere, dit blink. Paar dae later, toe het hy selfs vir my gesê, hy verstaan hoekom hulle vir hom 'n lepel gee, want mens eet baie makliker met 'n lepel. En ek hoor al hierdie goed so, en iets in my pa se gesindheid en sy houding vat vir my na vandag se preek toe. As jy na jou omstandighede kyk, deur die lens van wat waarde het, of wat ewigheidswaarde het, of wat gaan gebeur, dan sien jy dit heel anders. My pa was daar ek gaan nou teater toe, hulle gaan al die kanker verwyder. Ek was daar vir al die admin, en vir die omstandighede. Dis nie skoon genoeg nie, kom ons kyk vir die berg, kom ons doen iets, kan ek vir pa mense virk gaan haal, ek het 'n mense virk by die huis gaan haal, kan ek alles verander, hier is vir jou nuwe kussing, hier is vir jou nuwe kombers, ek het niks nodig nie my kind, ek is reg, hierdie mense is wonderlik, hulle bederf my. As jy dit kan regkry, om in jou moeilike, irriterende, onuithoudbare omstandighede te dink, te fokus aan waarmee is God in jou lewe besig? Waarheen is ek op pad? Wat verwag die Here van my? So 'n persoon raak kragtig, hy raak powerful, hy raak positief, hy raak onkeerbaar, want daar's iets anders in jou. Nou, die apostel Paulus, as hy nou vir ons 'n TED Talk sou doen, dan sou dit daaroor kon wees. Paulus was positief in al sy omstandighede. Hy het dit regtig reg gekry om te jubel in moeilikheid. Paulus. Dan sê hulle vir Paulus, ek wil net eers gou, ek weet nie of my vrou my hoor nie, as hy nie afwesig is, het ek nie water nie, en ek kort water. Ek is seker sy hoor my, anders te soisie, baie dankie. Jy is 'n ou staatmaker. Baie dankie, boetie. En dan kan hy nog hardloop ook. As Paulus vir ons kom aanmoedig, en hy sê, kyk, hou moed in goeie tye, dan hy's net die beste ou wat vir jou dit kon doen, want niemand kon hom stop nie. As hulle vir Paulus skreeu, Paulus, ons gaan jou doodmaak, dan sê hy, om te sterf is wins. Okay, Paulus, ons gaan maak dat jy lewe. Christus is my lewe. Paulus, ons gaan kyk dat jy suffer, dat jy swaar kry, dat jy deur moeilike omstandighede gaan. Bring it on, want ek weet Romeine 8 vers 18, hierdie lyding, hierdie swaar, hierdie moeilik, hierdie omstandighede, hierdie onuithoudbaar wat ek nou moet verduur, vergelyk glad nie met die heerlikheid wat daar wag in Christus Jesus nie. Hy het dit alles verdra ter wille van die evangelie. Hy kon sien, dis die roeping. God het my geroep vir hierdie taak, en al hierdie omstandighede, en al hierdie dinge wat in my hier gebeur, moet ek deurdruk. Ek moet vasbyt, want dit gaan nie hier hoor nie.
Nou, Handelinge 9, ons praat oor Handelinge 16, Paulus se tweede sendingreis. Kan jy onthou hoe is Paulus geroep? Nou, in Handelinge 9, jy kan gerus weer gaan lees, Lukas skryf mooi daaroor. Handelinge 9, toe sy Saulus, en ek hou so van die Bybelse beskrywing daarvan, die vertaling wat ek gelees het, sê, intussen het Saulus soos 'n besetene te kere gegaan. Die Bybel gebruik die woord besetene. Hy het Christene vervolg en Christene doodgemaak. En daar gebeur iets op die pad van Damaskus. Saulus was nie op soek na God nie, maar God het met hom 'n afspraak gehad. Lekker, partykeer dan dink ons nie eens aan God nie. Want ons is besig en ons het al ons omstandighede, maar God dink die hele tyd aan ons. Partykeer is hy nie eens in ons gedagtes nie, maar dan is ons op sy agenda, dan is ons op God se plan. En so het hy 'n afspraak met Saulus gehad, met Paulus gehad, en hy ontmoet hom en sy lewe verander, en Paulus gaan wen mense vir Christus se koninkryk. Handelinge 16 is dit sy tweede sendingreis, en dis Paulus en Silas en Timothy, wat saam vir die Here gaan kerke plant, en mense vertel van Jesus se liefde. Goed, ek sê tweede sendingreis. Handelinge 13 was Paulus se eerste sendingreis. Sy eerste sendingreis het hy saam met Barnabas gedoen. Paulus en Barnabas se neefie Markus Lukas. So net vir my, om my notas makliker te maak en vir my in die preek te hou, so dit was Paulus en Barney. Hulle ken hom, I love you, you love me. Hulle gaan plant kerke, en hulle is effektief, en hulle doen 'n goeie werk vir die Here. Maar langs die pad kry Johannes Markus, die neefie van Barnabas, kry hy so 'n bietjie seesiek, en hy het een of ander maagpyn, en hy drop hulle. Hy sê, hy gaan nie verder nie. Soos net Paulus en Barnabas, en hulle doen 'n wonderwerk vir die Here, of 'n wonderlike werk vir die Here. En Paulus sê, dit was so wonderlik, hy sê, Barney, kom ons gaan werk weer vir die Here. En Barnabas sê, dis reg broer Paulus, kom ons gaan, maar ons vat weer vir my neefie Markus Johannes saam. En Paulus gaan staan op sy agtervoete, hy sê, no ways. Onthou jy vir hom, hy het ons gedrop langs die pad. En die Bybel praat van, daar was 'n skerp verskil. Die Engelse vertaling sê, there was a heated argument between Paulus en Barnabas. En die wonderlik is, hulle gaan hulle verskillende weë. Hierdie keer gaan Paulus nie saam met Barnabas, maar hulle doen nog almal steeds 'n wonderlike werk vir die Here. Partykeer, terwyl ek hierdie gelees het, het ek daaraan gedink. Dis nogal nie so erg as ons op 'n plek kom as volgelinge van die Here, jy moet my nou mooi hoor, wat ons oor sekere standpunte en oor sekere goeders in die lewe, maar bietjie agree to disagree. Jy hoef nie altyd oor elke standpunt jou mening te lig. Want albei van hulle die goeie werk en die roeping van God op hulle harte gehad, maar hulle moes verskillende rigtings gaan. Want Paulus het van daai ouens gehou wat gesê het, luister, ons sien julle 6:30 môre by die kerk, en dan is hulle kwart oor 6 al daar, en dan begin hulle werk. Paulus het van daai groepie gehou. Barnabas het gesê, nee, maar kom ons gee die ouetjies nog 'n kans. Kom aan Paulus, jy het baie kansse gehad in die lewe. Maar hulle gaan altyd op hulle verskillende weë, agree to disagree. Party mense luister na Kurt Darren, die ander hou van Spoegwolf en Koos Kombuis. Ons verskil, maar ons kan 'n pad saam stap met die Here en vir hom 'n wonderlike werk doen. Die wonderlike evangelie het voortgegaan. Paulus besluit, hy gaan nie sy tweede sendingreis saam met Barnabas doen nie, hy gaan dit saam met Silas doen. Ek het baie gewonder hoe daai onderhoud gegaan. Want jy weet mos nou wat voor lê, en ons weet wat voor lê, hulle het niks geweet. Miskien sê Paulus, Silas, as jy saam gaan, wat is jou antwoord? Is jy gereed vir enige ding wat met ons kan gebeur? Wat is jou antwoord? Sal jy deurdruk? Gaan jy nie by 'n plek kom wat iets vir jou onuithoudbaar is nie? Silas, kan jy sing? Want ons gaan sing. En die Bybel sê, hulle vat ook vir Timothy saam. Nou hierdie moes 'n weird onderhoud gewees het. Timothy is 'n jong man. Hy soek nog iemand om saam te vat. Timothy sê ja, jy laat my nou sommer aan Timothy dink. Timothy sê ja.
En daai selfde dag word Timothy besny en die volgende dag vertrek hulle. Want Timothy se pa was 'n Griek en sy ma was 'n Jood, en nou kom hulle by 'n plek wat hulle nou vir die Jode moet vertel van Jesus se liefde, en dan werk dit nie uit. So, Paulus het nie speletjies gespeel wanneer hy iemand op 'n sending reis vat nie, hy was baie ernstig daaroor, hy het geweet waaroor dit gaan, wat is die doel, waarvoor stuur die Here ons gaan 'n wonderlike werk vir sy naam doen. En hulle reis, hulle gaan na Frigië toe, hulle gaan na Galasië toe, hulle is effektief, hulle werk, hulle word gelei deur die Heilige Gees, kerke word geplant en dit gaan goed met Paulus en Silas en Timoteus, Timoteus, en hulle doen 'n wonderlike werk vir die Here. En op 'n dag sê Paulus vir die twee manne, kom ons gaan Asië toe, huidige Turkye, kom ons gaan doen daar 'n wonderlike ding vir die Here. En nou het Lukas my bietjie verwar, die skrywer. Hy sê, die Heilige Gees het hulle nie toegelaat om te gaan nie. En Lukas wat 'n dokter was, hy het altyd detail gegee, maar hierdie keer gee hy nie detail nie. Hy sê nie wat het die Heilige Gees gedoen om hulle te keer, sodat hulle nie Asië toe gaan nie. Paulus sê, kom ons gaan na Bethanië toe, en weer sê die Bybel, die Heilige Gees het hulle nie toegelaat. Dis vreemd. As mens nou sou lees dat Paulus hulle wou nou gaan dwelms of iets smous in Asië, en dan sou jy nou verstaan dat die Heilige Gees hulle stop. Hulle wil gaan kerke plant. En God se Gees sê vir hulle nee. Het dit al met jou gebeur? Dat die Here ergens 'n deur so voor jou toe maak? Jy weet in jou hart, alles voel reg, hier is die pad wat ek moet stap, dis vir die Here. En dan gaan die deur toe. Uit my eie ervaring dank ek die Here vir elke keer wat hy die deure toegemaak het. En dank ek die Here vir elke keer wat hy die deure oopgemaak het. Ons het die Here se krag en se wysheid en se leiding van sy Heilige Gees so nodig in ons lewe. Dat ons kan uitkom by, ons weet wat is die doel, ek weet waaroor is ek hier, maar Here, wat is die pad wat U wil hê dat ek moet stap? En soms doen die Here dit so, die Heilige Gees laat ons soms direk in 'n nee vasloop. Maar ek moet ingestel wees om God se stem te hoor. Toe gebeur daar iets. Paulus kry 'n visioen in die nag, en in hierdie visioen is daar 'n man van Macedonië wat sê, kom hierheen, kom help ons. Jy saam met my? So hulle mag nie Asië toe gaan nie, hulle mag nie Bethanië toe gaan nie, die Heilige Gees het hulle gekeer, Paulus gaan lê en slaap, en hy sien 'n visioen, hy kry gesig, en 'n man uit Macedonië sê, kom hierheen, kom help ons. En die volgende oggend, ek wonder hoe dit afgespeel, nou staan Paulus op, hy sê, manne, ek het die boodskap gekry, ek het die woord van God gekry, ek weet wat gaan ons doen, ons gaan nou Tygerberg Hospitaal toe, ag nee, ons gaan ons Macedonië toe, want daar's 'n man wat gesê het, ek het die Here nodig, kom hierheen. Ek dink die bote word gepak, alles word gereed gery. Kom ons lees Handelinge 16 vers 10. Nadat Paulus die gesig gesien het, het ons so gou as moontlik gereed gemaak en na Macedonië toe vertrek, omdat ons tot die oortuiging gekom het, dat God ons geroep het om die evangelie aan hulle daar te gaan verkondig. Dis daarom maar wonderlik as God praat en ek hoor, en ek verstaan. Die Heilige Gees het dit op my hart gelê, nou dan gaan ek dit doen. So 'n man het geroep uit Macedonië, kom hierheen, ons het hulp nodig. Die storie is verskriklik interessant, baie interessant. Wat gebeur, toe Paulus hulle daar in Filippi aankom, en 'n bietjie rondstap, daar op die hawe is, die eerste klomp mense wat hulle in die hande kry, is 'n vroue Bybelstudiegroepie. Jy kan dit gaan lees, daar in Handelinge 16 vers 13, ek gaan dit nie nou lees, hy sê ons het gaan sit, en met die vroue begin praat, wat almal daar by mekaar was. Ek gaan jou nou net gedurig herinner, van 'n man uit Macedonië wat gesê het, kom hierheen, ons het jou hulp nodig. So, Paulus en Silas, hulle sluit hulle daar aan by die vroue Bybelstudiegroepie, en hulle begin bietjie met hulle praat, en die Here doen wonderlike werke. In hierdie proses ontmoet hulle vir Lydia. Julle al gehoor van Lydia? Dis ons gemeentekinders, een wat sy naam Lydia is. Lydia was 'n welvarende besigheidsvrou, en sy het genoeg geld gehad, en Lydia en haar hele gesin ontmoet die Here.
En wat sê daai skrif? Daai skrif is daar. Kom ons lees hom gou-gou. 16 vers 15. Sy en haar hele huisgesin is toe gedoop en daarna het sy ons uitgenooi en gesê, aangesien julle daarvan oortuig is dat ek in die Here glo, kom gaan by my huis tuis en sy het hulle oorreed om dit te doen. Ok, net gou so asemhalingsbreuk. Ek is kort van asem vanoggend. Dis al daai bunny chows, maar dis ook ek het so 'n bietjie van 'n aanborstigheid. Maar is nog saam met my, né? Ek's nog saam met julle gelukkig. Lydia was welvarend. So in my eie, ek is 'n prentjie man. Ek dink ek is dit hierdie 6 slaapkamerhuis in Filippi, en-suite badkamers. En dit klink of daar so 'n bietjie oorreding moes gewees het. Kom nou Paulus en Silas. Ek weet julle is dienaars van die Here, maar kom bly by my. En hulle is gedoop. Waar's Paul? My ander Paul. Hierso sit hy reg voor my. Hy's besig om die kerk se doopbad te bou. En hulle is gedoop, want hulle het die Here gevind. Kom bly hier by ons. Ek is doodseker daar was huisdiensknegte ook. Weet wat net so 'n bietjie snackies kamer toe gebring het. Bannetjies en tacos. En in die oggend as hulle uitgaan, dan het hulle dalk eers 'n lekker groot ontbyt gekry en iemand het hulle koel gewaai. Sy was welvarend, sê die Bybel. En dit het goed gegaan en Paulus en Silas kon die evangelie verkondig en in die aand as hulle by die huis kom het hulle lekker gebad of iemand het hulle gebad, ek weet nie, maar hulle was in weelde, het hulle gebly saam met Lydia, die wonderlike besigheidsvrou. En nou gaan hulle uit, elke dag om 'n bres vir die Here te kap, om te getuig van sy koninkryk, maar agter hulle, nou soos weer terug, by die storie wat ons gelees het, agter hulle is daar 'n vrou, wat die heeltyd sê, hierdie mense is dienaars van God, die Allerhoogste, en hulle kan vir julle vertel, hoe julle hom kan ontmoet. Dan preek Paulus, hy praat, en dan is die vrou agter, hierdie mense is dienaars van die Allerhoogste, ek kan nou aangaan nie meer, kan nie dink, dit kan irriterend raak, maar dis 'n bietjie weird, want dis altyd sy sê is die waarheid. So die Heilige Gees van God is nie altyd net daar vir ons krag nie, maar ook om vir ons onderskeiding te gee. En die Bybel sê, hulle het dit, of sy het dit vir dae aan mekaar gedoen. Ek weet nie, Lukas het nie gesê hoeveel dae nie. Maar as iemand vir my sê, dit het vir dae aan mekaar, was die krag af deur Eskom, dan weet ek, is 7 dae, of is 2 weke, maar dis lank, vir dae aan mekaar, terwyl ons die evangelie, die woord van die Here wil bring, het hierdie vrou uitgeroep, dat ons sy dienaars is, en Paulus het omgedraai, en dan moet jy mooi hoor, hy het vir die Gees gesê, gaan uit hierdie vrou, en stop, in die naam van Jesus Christus, gaan uit. Liewe vriende, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie. Ons geveg is teen die bose. Miskien moet ons 'n bietjie meer met die Gees praat van siekte en van depressie en van angs en van vrees en van verleiding in die naam van Jesus Christus. Gaan uit, gaan weg. God maak vry, hy maak vandag steeds vry. En nadat Paulus dit gedoen het, sê die woord, is hierdie vrou nou vry. Kan ons gou vinnig teruggaan en fast forward. 'n Man uit Macedonië verskyn aan Paulus. Kom hierheen, ons het jou hulp nodig. Hulle klim af van die boot, wie kry hulle eerste? Vroue Bybelstudiegroepie. Wie word volgende gered en bekeer? Lydia. Ek sien nog geen man nie. Hulle het in feite na 'n sinagoge gaan soek in Filippi, maar daar moet ten minste 10 bekeerde Jode wees vir 'n sinagoge, daar was nie een. 'n Derde vrou, 'n slavin wat vol waarsêersgeeste was, word vry en sy vind Jesus. Kan jy nogal sien waar jy in gaan? So die Here roep jou, die Here stuur jou in jou besigheid, by jou werk. Jy weet die Here het met jou gepraat, die Heilige Gees het iets op jou hart gedruk. Jy weet wat is daai droom, jy weet wat is daai visie. Ek kan jou baie van myne vertel. En as jy na die prentjie kyk, is daar nie een man in die verhaal nie. As jy na die prentjie kyk, is daar nie een oorwinning in die verhaal nie. As jy in die prentjie kyk, is al jou prentjie verskil van wat jy by die Here gehoor het en wat op jou hart gedruk is en wat jy weet, die Here het met jou gepraat.
En as jy dit nou daarna kyk, is dit vroue Bybelstudiegroep, Lydia en 'n waarsêers vrou wat die Here ontmoet het. Ek wonder hoe Paulus hulle gevoel. Dis daar baie gevolge. Want hierdie vrou was misbruik deur van die manne in die dorp. Hulle het geld gemaak uit haar uit. Vir al die waarsêerye wat sy gedoen het, het hulle cash en kontant gekry en het hulle gelukkig gelewe. So, hulle inkomste is toe daarmee heen en dit het baie ongelukkigheid. Hulle het eintlik bietjie die dorp omgekeer. En die eerste ding wat hulle doen is, hulle moet nou vir Paulus en vir Silas gevange neem. En hulle kry hulle. En hulle is nie in hulle eie land waar daar ten minste wette is van net 39 houe, want 40 gaan jou doodmaak. Hulle kry hulle in die stadsplein. Jy moet gou-gou vir 'n oomblik net daai kop in grafiese mou sit. Die Bybel, jy kan dit gaan lees in Handelinge. Paulus en Silas is van al hulle klere uitgetrek, gegooi, geslaan, geskop, geslaan, aangehou slaan. Hulle is verniel, hulle is baie seer gemaak. En toe is Paulus en Silas van daar af gevat en in die gevangenis gaan gooi. En nie sommer net gaan gooi die eerste sel wat beskikbaar is nie, in die diepste deel, die veiligste deel aan die binnekant van die gevangenis. In my kop gaan ek na 'n prentjie van 'n dungeon toe, wat pikdonker is, en daar's die twee manne. Lukas skryf daaroor en sê teen middernag. Nou kom, hulle het die Apple Watches gehad wat hulle kon sê, dis nou 23:59 nie. Nee, ek dink in die donker situasie was dit maar vir hulle die hele tyd middernag. Baie keer in ons donker, moeilikste omstandighede, of in ons moeilike omstandighede, dan voel dit maar donker rondom ons. En dan kan ek ook maar praat van die middernag van my lewe, die swaar. Maar of dit nou middernag was of nie, Paulus en Silas begin sing. Die gedeelte ken julle, né? Hulle begin sing, hulle maak die naam van die Here groot. Oh God is mighty to save, mighty to save. Hy is so groot, hy is so goed. Ek weet nie wat het hulle gesing, die een of ander gesang of psalm, maar hulle het begin om die naam van die Here groot te maak. Nee, ons ken die storie. Hulle het dit nie gedoen omdat hulle weet, as ons hard genoeg sing, gaan die Here die kettinge laat val en die deure oopmaak. Nee. Hulle het gesing uit die toewyding van hulle hart. Hulle het gesing omdat hulle geweet het, waarvoor is ons hier? Nie vir hoe dit lyk in die omstandighede. Nee, net omdat hulle weet wie God is en waarvoor hulle hier is en dat hy hulle geroep het. Vriende, wat doen jy as jy God gehoorsaam en jy eindig in daai donker plek? Wat jy regtig nie verstaan nie, want niks maak sin. Ek wens ek kon vandag vir jou sê dat elke tree van gehoorsaamheid sal jou lei na 'n wonderlike plek toe. Maar ek kan nie, want ek leer iets anders by die volgelinge van Jesus Christus. Paulus, hy doen die regte ding, ten spyte van die pyn en seer en lyding. Paulus en Silas maak hulle die naam van die Here groot. En God sal altyd opdaag. Want hy het beloof, hy sal ons in die moeilike omstandighede, sal hy alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. Die storie is nie klaar. Hier is die wonderlikste gedeelte wat vir my hart ook so aangegryp het. Die deure gaan oop terwyl hulle God prys. Die kettinge gaan los en daar's 'n aardskudding. En enige mens met 'n gesonde verstand sal nou oorgaan in daai liedjie wat sê Waymaker, Miracle Worker, Promise Keeper, Light in the Darkness. En dan sê die woord, het Paulus en Silas so vinnig as wat hulle kan uit die gevangenis uitgehardloop na Lydia se huis toe. Nee, julle moes nou hard geskreeu het, nee. Want dit is heeltemal onnatuurlik. So in my moeilike omstandighede, ek was gehoorsaam aan God, ek is op die plek waar ek weet ek is besig met die roeping van God. Die antwoord kom, die deurbraak kom, die kettinge val, die deur gaan oop, daar's 'n aardskudding, ek kan vry wees. En Paulus en Silas staan. He is Waymaker, Miracle Worker, Promise Keeper, Light in the Darkness, maar hulle staan want hulle sien iets voor hulle afspeel. Die hoofbewaarder staan met sy swaard in sy hand en hy wil vooroor buig om homself om die lewe te bring.
En die Bybel sê, Paulus het geskreeu. En Paulus het baie hard vir hom geskreeu. Moenie jouself doodmaak nie, ons is toch allemaal hier. Hy wou homself doodmaak, want hy het geweet, môre word hy op een of ander manier, word hy doodgemaak. En toe het ek gewonder, hoekom het Paulus en Silas gebly? En dis wat in my hart gebeur het. Ek weet nie, maar ek dink toe Paulus so kyk, en hy sien hierdie man met die swaard, toe gaan hy terug, dis net ek wat het sê, en hy sien sy gesig, en hy sien sy droom, 'n man in Macedonië, wat sê, kom hierheen, ons het jou hulp nodig. Miskien, net miskien, het hierdie bewaarder gelyk soos daai ou in sy droom. Want hy het na die Bybelstudiegroep gehad, hy het vir Lydia gehad, hy het die waarsêer gehad, daar was nog nêrens 'n man in die prentjie nie. Hier staan 'n ou wat homself om die lewe wil bring. En Paulus skreeu op die top van sy stem, hy sê, moenie. En dan gebeur die mooiste woorde ooit. Hierdie bewaarder vat vir Paulus en Silas, hy lei hulle uit die gevangenis uit, en dalk het hy soos die ou van Macedonië gelyk, en hy vat hulle buite toe, en hy gebruik die mooiste woorde, die volgende versie. Meneere, ek is 'n ou hier in Macedonië, ek het die Here se hulp nodig, wat moet ek doen om gered te word? Is mooi, ne? Hy word gered, sy vrou word gered, sy kinders word gered, ander mense kom tot inkeer, want ergens in Macedonië is daar 'n man wat uitroep, ek het die Here nodig, maar Here, ek moes seker verkeerd gesien het, ek moes seker verstaan het, dat iets anders te bedoel, kyk hoe lyk ons lewe, kyk waar is ek nou, al hierdie omstandighede is so verkeerd, dit werk nie vir my uit nie, dit maak nie, toe ek en my pa, na 4 of 5 dae, by Tygerberg Hospitaal se 5de vloer, uitry, toe gee van die susters so in die gang, wat in die gang is, dan gee hulle almal vir oupa high five. Ek stap gewoonlik uit Tygerberg uit, en dan sê ek, net vinnig hier uitkom. Hy het gegaan met 'n visie, 'n doel, gaan van die kwaad ontslae raak. En dan gaan jy my uitstoot, en dan gaan ons huis toe, en dan gaan ons koffie en toebroodjies eet daar by Boston se koffiewinkel. Daar was 'n doel. Paulus en Silas het gegaan, om siele vir God se koninkryk te wen. Daar was 'n doel. Ja, maar alles is moeilik en lelik in jou. Ek weet nie waar jy jou vandag bevind nie. En wat die roeping op jou, ons elkeen het 'n roeping. In jou werk, by jou werk, in jou huis, in jou familie, in jou gesin. Die Here het wonderlike dinge in ons gesin gedoen die afgelope tyd. Dis nou behalwe die feit dat Heinrich hulle weer swanger is, ander goedjies ook. Die Here roep ons elkeen. En as ek kyk deur die bril van my roeping, wat wil God met my doen? Dan kyk ek bietjie mis hoe die vloere lyk, hoe die omstandighede lyk, dat my lyf vol seere is, dat ek siek is, dat dit swaar gaan. En ek fokus op wie Christus is. Lindy, julle kan vir my nader kom, asseblief. Handelinge 16 vers 30, my laaste versie. Nee, nie 16 vers 30 nie, ekskuus, die volgende ene, 16 vers 40. En nadat hulle uit die tronk gekom het, is hulle na Lydia se huis toe. Hulle is weer terug vir daai snacks. En hierdie is net vir my so onbeskryflik. Want dis nou net 'n dag later of 'n dag of wat later, Lukas sê nie vir ons. So alle lyfseer is seker nog alles daar, hulle lyk seker nog pimpel en pers. Hou geweer daai skrifgie daar. En toe het hulle al die gelowiges wat daar was, het hulle gaan bemoedig. As jy jou roeping reg verstaan, kan jy in die moeilikste van jou omstandighede, hier is jou high five, my broer. God is op die troon, hy is in beheer,
kyk verby daai stryd. Ja, ek weet dit gaan moeilik. Ja, ek weet dit maak nie sin nie. Ja, ek weet die Here het dit vir jou gesê en alles is anders as wat die Here vir jou gesê het. Omstandighede is de mekaar. Waar's God? Ek sien hom nie, ek ervaar hom nie, ek voel hom nie. Hou aan broers, hou aan susters. Dit is wat ek volgens vir julle wil sê. Hou aan. Jy moet tog net onthou, Paulus en Silas was nie in daai omstandighede omdat hulle ongehoorsaam was. Want dis gewoonlik maar die plek waar ons bid en smeek, Here help my, ek het maar weer. Nee, hulle was gehoorsaam. En dalk is jy ook gehoorsaam en op die regte plek. Jy weet dit, jy voel dit in jou hart. Die Heilige Gees het die deur vir jou oopgemaak. Maar niks maak sin. En ek kom sê vir jou vandag, hou moed, hou aan. Stry die goeie stryd. Bly aan Jesus se voete. Sien die goeie dinge raak. Raak positief oor waar jou bed is en wat jy sien. En raak positief oor alles wat God vir jou gedoen het. En jy gaan onkeerbaar raak en nie vinnig maklik weer op die plek wees wat jy sê, dis nou vir jou onuithoudbaar nie. God se liefde vir jou en sy ontferming vir jou hou net nooit op nie. Ons gaan dit nou sing, né? Ons gaan dit sing. Vriende, ek wil jou nooi om saam met my te sing, net hierdie lied by herhaling van God se liefde, wat nooit ophou vir jou, wat jou sal deurdra, wat alles vir jou ten goeie sal laat meewerk. Ons sing dit en daarna stuur ek jou huis toe met 'n seëngebed. Kom ons sing hierdie lied saam. Higher than the mountains that I face, stronger than the power of the grave, constant in the trial and the change. One thing remains, one thing remains. Your love never fails, it never gives up, never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, never runs out on me. Your love. Oh, and on and on and on and on it goes. It overwhelms and satisfies my soul. And I never ever have to be ashamed. One thing remains. Yes, one thing remains. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Yes, your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love. Oh, in death, in life, I'm confident and covered by the power of your great love. Oh, my debt is paid, there's nothing that can separate my heart from your great love. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Yes, your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love. Oh, your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Yes, your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me.
'Cause your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, it never runs out on me. Your love. Vader, mag hierdie refrein in ons harte bly deur die res van die dag, deur die res van ons week, in ons goeie en in ons moeilikste omstandighede. En mag ons wysheid deur die Gees vind, leiding, krag, onderskeiding, om in elke situasie staande te bly, gedra te bly deur u liefde. Vriende, mag ons wonderlike God en hemelse Vader saam met u wees, mag sy kosbare Heilige Gees in jou, deur jou, Jesus Christus verheerlik, vir sy koninkryk.